Vandag doop ons vir Charlie Potgieter. So is 'n mooi naam, nee. Onthou net Charlie's Angels. So maar hierdie Charlie is 'n dogtertjie. So ons wil vandag vir Charlie doop. Is sy nie mooi nie, nee? En sy is die dogter van Jurgens en Alana Potgieter. So voor ons vir Charlie gaan doop, wil ek net weer verduidelik wat die doop beteken. So die doop het eintlik vyf betekenisse. Dis, jy weet, in hierdie waterdruppels wat ons gooi en op die hoof van Charlie gaan sit vandag, het ook op jou kop geval. En is 'n eenvoudige simbool met so diep wortels, jy weet, soos 'n boom. So in die eerste plek wat vandag hier gebeur, is dat hierdie almagtige God en Vader wat alles geskep het en sy seun Jesus gestuur het wat ook God is en toe sy Gees gestuur wat in ons woon. Hulle of God in sy drie persone wil vandag vir jou sê, vir sy ouers, vir Jurgens en Alana en vir die bose, dat hierdie Charlie behoort aan hom. Hy is die eienaar van Charlie. En ek wil nou nog 'n dogter hê, so ek kan nie vir Charlie net gaan vat daar nie, want die wet keer my. Jy kan ook nie eintlik uitvlieg wees daar met 'n kind as al die ouers nie by is nie, want die wet keer jou. En so kan die bose ook nie net kom en vir Charlie kom vat nie. Ook nie jou kinders en ook nie vir jou nie, want hulle behoort aan God en jy behoort aan God. Die tweede betekenis van die doop is dat Charlie gaan vandag eintlik 'n tipe van 'n onsigbare bandjie ontvang, waar die Vader sê, luister, ek bind my vas aan jou. Soos die verlore seun se pa, jy kan net saam die varke gaan speel en die prostituie gaan prostituut en soos jy wil maak en al jou geld uitgee en jy kan my ook versaak as jy wil, maar ek gaan jou nooit versaak nie. Ek sal altyd jou pa bly, soos die verlore seun teruggekom het. En hulle vertel, die sataniste, hulle ken vir God baie beter as ons. Hulle sê kinders wat gedoop is en wat in satanisme ingaan, sal die Bybel opskeur, met hulle eie bloed afteken, met kettinge vasbind, Satan begin aanbid en al die goed wat hulle doen, katte offer hulle en laat hulle eie kinders, maar hulle kan net tot op 'n sekere vlak van die priesterskappe gaan. Want hulle sê hulle kan sien dat as jy gedoop is, hou God jou terug. Ongelooflik eintlik. So jy moet weet, God hou jou vas. Want hy het 'n verbond gemaak. Is 'n eensydige verbond wat hy in stand hou en wat hy ook met Jesus kom in stand hou, die verbond wat hy met Abraham gemaak het. En dit moet ons ook weet toe ons eie kinders, nê. Dat God, as hulle gedoop is, het hy hierdie verbond met hulle gemaak dat hy sal hulle vashou. Die derde een is, Charlie moet weet dat Jesus se bloed het soos water jou buitekant skoon was, het hy jou binne gereinig. En eintlik het Jesus sy kleed oor jou gegooi. Op sy kant vir altyd en jy ook met vrymoedigheid na God toe gaan in gebed. Jy hoef nie weer iets te offer nie. Jy aanvaar dit wanneer jy 16 of 17 is of wanneer jy dit begin verstaan. En die vierde een, jy het die belofte van die Heilige Gees gegee, wat wil sê die Heilige Gees, God beloof dat my Gees sal, wanneer Jurgens Lana uit hierdie Bybeltjie vir Charlie lees, sal Charlie begin verstaan wat die prentjies beteken. En later word dit al hoe meer en tot Charlie eendag ook hier sit en die vraag vra, waar kom al die kwaad vandaan? Sal die Gees nog steeds met jou werk, hy los jou net nooit nie. En dan die vyfde ene is, Charlie nou 'n boetie het en 'n gesinnetjie het. Dis Elijah daai. Het klomp Christelike boeties en sissies hier en ooms en tannies. So om seker te maak julle bedien nie die of wil die doop laat bedien aan Charlie oor bygeloof of uit gewoonte nie, wil ek die volgende vraag vir julle vra. Glo julle dat God die Vader die skepper van die hemel en aarde is? Dat Jesus Christus sy seun gestuur is om ons te kom verlos van die sondeval en ons nuut te kom maak en 'n voorbeeld van ons van werklike lewe te wees, en dat die Heilige Gees in julle harte bly en julle help om na die beelddraers van God te wees, liefdevolle voertuie van God se liefde. Glo julle dat die Bybel die woord van God is en glo julle ook dat die leer wat ons in hierdie gemeenskap van Kruispad bedien, die ware leer van saligheid is op die aarde en in die hemel? Wat is jou antwoord? Ja. Op grond hiervan wil ek dan met vrymoedigheid vir Charlie vat en dan vir Charlie doop. Voor dit wil ek net 'n gebed doen. Heilige Gees, U wat God by ons is en wat hierdie ruimte vul, wil U hierdie sakrament seën. En as Charlie later daarna kyk, dat sy iets sal verstaan van hierdie vyf betekenisse, wat goddelike Seëninge uit die hemel is vir ons, maar dat ons ook dit sal huis toe vat vandag. Amen. Okay, ek wil haar so vat, dankie, daar is sy. Ja, dit is daar vir Charlie. Charlie Potgieter, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dankie, Vader, dat ons weet dat haar naam opgeskryf is in die boek van die lewe en van die Lam. Dankie, Heilige Gees, dat ons weet dat sy sal die woorde van die Bybel hoor, die getuienis van haar ouers en die gemeente sien, en ons bid ook dat hierdie liefdesdaad van U, en die feit dat U ons Vader is, en ons Verlosser is, en ons Leidsman is, haar sal trek na U toe, om eendag in die openbaar te bely dat U inderdaad haar God, haar Here en haar Meester is. Amen. So ek daar nou gevat by Jurgens en ek gee haar vir jou terug, julle saam verantwoordelik vir haar. Het is goed om vir haar die Bybelstories te lees. So ek wil nou vir julle vra, beloof julle as die ouers, dat julle haar sal grootmaak in die weë van die Here en die dissiplines van die geloof vir haar sal leer. Wat is jou antwoord? Gemeente, sal julle beloof julle om te help, dat julle vir Charlie alles sal gee wat sy nodig het om tot die geloof te kom. Wat is julle antwoord? Goed, ons kort 'n paar vertalers en ons kort ook 'n paar kategetes. So onthou dit. Beloftes maak skuld. Annelie het 'n besonderse pad met die familie geloop. Annelie, ek wil vir jou vra om namens ons gemeente die kinderbybeltjie te gee voor ons die doopseël. En dan gaan ons, terwyl sy dit doen, vir hulle hierdie liedjie net daarna sing. Baie dankie.